Welkom by vandag se begeleide gebed. So wil jy nie net ontspan saam met my en jou oë toemaak en voel hoe die gewig van hierdie dag van jou skouers afglip nie. En hier in hierdie oomblik nooi die Here jou om die ware gawes van Kersfees te ontvang. En sê saggies saam met my: Here, vul my met u hoop, u vreugde en u genade. Maar Kersfees is meer as net 'n herinnering aan 'n gebeurtenis. Dit is God se uitnodiging aan jou. 'n Uitnodiging om weer die gawes van sy hart vir joune te ontvang. Hoop wat lig bring, vreugde wat dra en 'n genade wat heel maak. So dink vir 'n oomblik saam met my. Waar in jou lewe het jy weer hoop nodig? Waar is daar deel van jou wat na vreugde verlang? Waar roep jou hart uit vir genade? Vir jouself, vir iemand anders, vir 'n situasie wat seer of swaar is? Laat die Heilige Gees jou hart stadig oopmaak en hoor Romeine 15 vers 13 nie net as 'n vers vandag nie, maar as 'n belofte wat God vandag oor jou spreek. Mag die God van hoop jou vul met alle blydskap en vrede, sodat jy oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Maar terwyl jy so sit, maak jou hande oop en haal lekker diep asem. En laat hierdie belofte diep insink. Voel hoe hoop weer begin opstaan in jou. Hoe vrede jou omvou. Hoe vreugde sag in jou binneste begin leef. En sê dan weer saggies saam met my: Here, ek ontvang u hoop, u vreugde, u genade. Bid hierdie woorde saam met my. Here, ek ontvang u gawes. Vul my met hoop waar ek moedeloos geraak het. Vul my met vreugde waar ek swaar gedra het. En vul my met vrede waar ek geworstel het. En Here, vul my met genade vir myself, vir my huis, vir my verhoudings, vir elke deel van my hart wat u aanraking nodig het vandag. Dankie dat u gawes nie verdien word nie, maar uit u liefde vloei. Laat u Gees my vul en weer vul, totdat ek oorloop van u hoop, u vrede en u vreugde, soos u beloof het. Amen. Terwyl jy so sit, voel hoe die Here jou nou sag omvou in sy teenwoordigheid. Here, vul my met u hoop, u vreugde, u genade. Mag hierdie Christusfees vir jou gevul wees met die nabyheid, die vrede, die hoop, die vreugde en oorvloedige genade.